My man het gedink ek is besig met 'n scam of 'n piramideskema en my kinders het my uitgelag. Ek begin TikTok video's maak op social media en omdat ek content create, maar toe besef hulle, toe ek my eerste dollars maak, toe besef hulle, maar jy kan aanlyn geld verdien en dit is so maklik en dit is nie 'n scam nie, dit is nie 'n piramideskema nie. En toe ek besef het nie, ek hoef niks op te stel nie. My website is opgestel, my online shop, ek het 'n outomatiese e-mailstelsel, my funnels is opgeset vir my en ek het op die ouderdom van 36 julle toe begin ek toe gaan leer iets verder om 'n onderwyser te raak, want dit was altyd my droom gewees. Op 40 het ek gegraduate en ek het gedink ek gaan nou finansiële vryheid hê, maar dit was nie so nie. Toe besef ek my inkomste is nie genoeg nie. My onderwyssalaris is nie genoeg om van te lewe nie. En toe gaan soek ek vir my na inkomste, 'n ekstra inkomstestroom. Ek was reeds uitgebrand, ek was oor ys, ek was oorwerk en ek het nie gesoek na nog 'n tweede werkie. Ek het gesoek na iets waar ek nie klomp ure hoef in te sit nie. Ek werk nie 2 ure van my foon af. Ek leer 100% wins te maak. Ek leer om 'n daglikse passiewe inkomste te verdien rondom my werk as onderwyser, rondom my tyd saam met my familie. As jy onderwyser is en jy is moeg, jy's uitgebrand, oor ys en jy soek na ekstra inkomste omdat jou salaris is nie genoeg om al jou rekeninge te betaal nie. Kontak my vandag op WhatsApp, hier is my nommer langs my naam en dan leer ek vir jou stap vir stap hoe jy ook 'n aanlyn inkomste kan verdien in dollars.